Ek was vrees bevang en alleen. Daar leid hy met die stikkende skoene en gescheerde hem, het in die hoekie weggesmeel. Ek wou meer dan as net skreeu. Ek wou haar van die pyn genees en aan haar slaaplose nagte laat verdooi. Sê my, hoe kan jy een bottel op jou eie family kies? Maar hy het. Sy lippe was vastgedroen na die bottel. Want dit het om die macht gegeen om even sy eie vrou te beheer. Hartloop in hoofletters het sy vir my geskreeu. Ek moes myself sy, want anders was ek sy niks vriendin. Hy was in die pa nie, maar die community se dronkie. Elke dag wanneer ek hom sien verby my loop, wens ek dat die liewe Here eer om ons kom haal, as vir my liefste ma. Ma, as ma my kan wa, hoop ek dat ma my kan vergewe, want as ek dit kon terugdraai, sou ek. Want dan sal ek satisfied wees.